Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek kry op een van my WhatsApp groepe kry ek 'n boodskap deur te sê dat water nou beperk gaan word in die gebied. Net sekere tye sal water beskikbaar wees. Nou ons het oor die laaste jaar of wat het ons geleer om sonder elektrisiteit klaar te kom, maar water is 'n ander storie. Ons het water nodig om onsself te reinig, ons klere te was, kos te kook, selfs te drink. En sonder water is dit 'n massiewe probleem. Maar jy sien, my Jesus praat ook van water. Hy praat van 'n ander water. Hy sê, kom na my toe en kom drink van lewende water. En hy sê, en as jy van hierdie water drink, gaan jy nooit weer dors nie. Hy bied vir jou water van hom, wat jy nooit weer gaan dors nie. Maar nou sê hy iets so baie ouliks. Hy sê, verniet. Kom na my toe en kry van hierdie water gratis. Dit gaan jou absoluut niks kos nie. As ons na ons elektrisiteit en waterrekening kyk, dan sien ons hoe waterpryse aanhoudend styg en styg en styg. Maar by my koning is dit gratis. Kom drink van hierdie water. Dit is lewende water en water wat vloei van die troon van God af. Kom drink van die fontein van lewende water, gratis. Herlewingsgroete.